Goeiedag, my naam is Badenhorst en ek het die voorreg om in ons Dokse Dae droom verantwoordelikheid te vat vir ons Dokse Dae Warmer Campus in Kobega. Vir die laaste 2 jaar het daar iets spesiaals in ons dienste gebeur. Maar gewoonlik in die begin van die jaar begin ons jaar net voor die skole begin met 'n kiemkamp. En elke keer na 'n kiemkamp bring ons die kinders terug en dan gee ons die kinders 'n geleentheid om in ons dienste die mense te bedien. Hierdie kinders kry 'n woord spesifiek vir sekere mense of vir die gemeente en hulle kry dan die geleentheid om in 'n diens hierdie aan die mense te kom deel. En as ek vir jou moet sê hoeveel stories ons kry vanuit hierdie dienste, dan is dit net te veel om te noem. Selfs tot aan die einde van 'n kwartaal kom die mense nog steeds en getuig van hoe die kinders regtig 'n impak in hulle lewe gemaak het deur dit wat die Here deur hulle gedoen het in ons dienste. Vir my persoonlik is dit stunning om te sien. Dit is hoe daar nie 'n groot en 'n klein Heilige Gees is nie, maar hoe die kinders so spesifiek gebruik word deur die Heilige Gees om in mense se lewens in te spreek. Daar's omtrent in elke keer in hierdie dienste nie 'n droog in die kerk nie. En dis vir ons net amazing om te sien is hoe ons kinders op 'n geestelike vlak aan 'n begin van 'n jaar in die skole ook gereleased kan word. Ons is baie dankbaar daarvoor en dit het so ver gegaan dat ander gemeentes en ander denominasies ons nou al uitnooi sodat ons kinders dieselfde bediening op 'n Sondagoggend by hulle gaan doen. Baie opgewonde daaroor. En ek sal seker vir so lank soos wat ek verantwoordelikheid vat vir Dokse Dae Warmer elke jaar so geleentheid probeer skep waar ons kinders 'n impak in ons mense se lewens kan hê. Dis 'n besonderse geleentheid en ek sal enigiemand aanmoedig om dieselfde geleentheid ten minste eenmal 'n jaar te skep. So as jy deel is van so 'n geleentheid, wil ek jou regtig uitnooi om jou hart oop te maak en regtig die kinders 'n geleentheid te gee om en te sien hoe die Here hulle ook in dienste kan gebruik. Mag die Here jou seën waar jy ook al jouself bevind en mag die kinders ook 'n blessing en 'n seën vir jou wees waar ook al jy jouself